Dit is vir ons, by Halfpad Jou Tannie Doe, 'n groot voorreg om betrokke te raak in die gemeenskap. En dit te doen saam met organisaties soos Intomgeni en Embark, wat dieselfde waardesisteem as die Jouty, wat continuous improvement, respectful people en 'n egte omgee vir mense is. So, haal die aanheid uit jou sakke, raak betrokke by die golfdag en maak 'n verskil.